Vrede, vrede geliefdes, kinders van die Here, julle is wonderlik gegroet. Nette gedagtes, kinders van die Here. En hierdie gedagte is iets wat my nogals baie kwel en pla. Wat in die evangelie gebeur, wat geskied in die evangelie in. Kinders van die Here, ons maak so die fout as 'n jong man of 'n jong suster of 'n broeder net 'n klein gerasie maak oor die mic, dan sê u sommer hy is 'n evangelis, hy is 'n pastoor, hy is 'n die of 'n daai, en daai een het nog eers nie die Here gedien nie. Dan sit u daai grootkopgees alreeds, sit u alreeds in haar jong broer. Dan voel hy dat my leier, my pastoor of wie ook al wat hom dit genoem het, jene, u is evangelisties geroep, u is dit geroep. Dan sit u daai kop van deesdae. Ek kan verstaan as jy iemand wil oplig in die geestelike realm, maar moenie mense amper gee dat hulle daai groot kop gedagtes kry van net hy geraas wat hy maak en hy bollemakiesies wat hy maak, dan word u mislei. Die ene is sommer so geroep. Nee, kinders van die Here, het die Here of die Gees van God het hy geopenbaar dat hy ene 'n evangelis of 'n pastoor is. Maar die menslike mentaliteit wat ons het, as iemand net 'n geraas doen of hy sing daar 'n lied magtig of whatsoever, dat sê nie jy moet hy persoon salf of 'n titel of iets gee nie. Titel is maar net 'n ranke hier op die aarde wat mense vir jou, wat mense by mekaar kom, dan salf hulle vir jou, dan sê hulle, okay, die Gees van die Here het geopenbaar, ons moet vir u dit maak. Ek verstaan dit 100%. Ja, dit is dinge wat op die aarde gebeur. Nie as iemand net 'n geraas maak, ja, prys U, oh Here, dan voel hulle ons moet die ene salf. Nee, kinders van die Here, ons maak foute om hierdie dinge te doen. Daar's baie keer dan het ek gesit in konferensies in. Dan hoor jy dis 'n ouderling, maar die ouderling weet eers nie wat om te doen, wat behels dit om 'n ouderling te wees nie. Hy weet hy is die man, die gedokter in die huis. Hy ken nie dit nie, want hy is 'n gemaakde ouderling. Hy is nie deur die proeftyd gesit, maar omdat hy geld het, omdat hy miskien 'n grand car het, toe maak hulle hom 'n ouderling. Jong broer het 'n lieflike werk. Hy sorte, die Here het vir hom uitgekom. Nou wil hy hom vasvang om hom 'n evangelisties se gawe te kan gee, 'n roeping op sy lewe toe te rus. As dit kom by die veld, dan kan jy hoor die man kan nie eens preek nie. Hy weet nie wat die buiter aangaan nie. Van hy is gegeede ding. As jy 'n roeping wat God op sy lewe toegerus het nie, maar die mens het hom toegerus omdat hy 'n status het, omdat hy iets agter sy naam het. Nou staan hy beskaam op die veld. Hy kan nie preek nie, niks. Van hy is gesalf deur die mens, omdat die mens is agter iets aan. Tiendes. En dit wat die man kan help in die kerk in. Foute wat ons maak. Nou is daar eenvoudige ene wat uit 'n grand huis uitkom hier. Hy kom hier uit 'n agtergrond uit wat jy kan sien. Nee, dis 'n nederige mens en. Maar die ding wat uit sy mond uitkom, die krag en die salwing wat God op hom toegerus het, dit kyk ek verby, omdat hy niks in sy bankrekeninge het nie. Dis hoekom maar baie manne van die Here val en hulle staan op, hulle val, hulle staan op, van hulle het verkeerde roepings. En hy is te vroeg ingesalf. terwyl hy nog nie gered is nie. Hy sê julle was nog nie in staat om vaste spys te kry nie. Jy moet nog melk kry en voor jy die persoon stammelies en boontjies om harde take te doen terwyl die persoon nog nie reg is nie. Hy is nog op die melk. Omdat dit gaan oor geld. Dit gaan oor ken. Dan kom die kinders van die Here so in die skanne in. Die eentjie so 'n lag gekry binne in die kerk. Toe kan 'n man van die Here nie eers 'n seën uitspreek nie. Maar hy is 'n pastoor. Hy weet nie hoe om die seën uit te spreek nie. Maar hy is 'n pastoor. Verstaan jy die foute wat ons maak, ons as kinders van die Here? Man van God, bishop, vra hom die woord te bring. Hy lees net die woord. Kon nie die woord oopmaak nie. Maar hy is 'n bishop binne in die huis van die Here. Dis die dinge wat ons doen. En staan mense beskaam. As dit kom daar buite by ander gelowiges. Onthou, as nie net ek of u wat kan onderskei nie, daar's manne van die Here wat vir jou sien in die gees, diep in die gees in. En dan kom jy diep in die skande in. Daarvoor hou op manne net salf. Dan is die man nog nie bekwaam om in hy roeping te staan nie. Julle moet maar saam met my praat as julle dink ek praat nonsens, maar dis dinge wat ek sien. Dis dinge wat ek aanskou en dis dinge wat gebeur op hierdie evangeliepad. Ons sal die boom of die vrug sal ons eers moet kyk. Die ene, hy kan die storms vat. Die ene weet hoe om 'n saak te hanteer. Kyk eers mooi. Sit iemand op 'n proeftyd, moenie iemand sommer net self hê. Daai jaar toe ons groot raak, 'n man het sommer 6 jaar geloop as hy 'n proefdiaken vir 6 jaar, hoor jy, ek het eentjie gelag. Hy was 'n man van die Here wat 12 jaar 'n proefdiaken gewees het. Na die 12de jaar salf hulle hom as 'n diaken. En daar staan hy man nou nog 12 jaar proefdiaken. Daar staan hy vandag nou nog met die werk van die Here. Vandag, hy raas net, dan sit hulle olie oor jou kop. Die Here seën.